Goeiedag aan my graad 11 Tegniese wetenskapleerders. Vandag gaan ons aan met Klankgolwe. Dit is waar ons opgehou het. Ons gaan nou net aan waar ons opgehou het laas. En ons kyk nou vandag spesifiek na klankgolwe en ook die eienskappe van klankgolwe. Ons is bladsy 127 in jou handboek. En hierso som ek 'n bietjie vir jou die teorie op, maar hou jou handboek naderby en maak aantekening in jou handboek soos wat ons aangaan, onderstreep, highlight en so aan. So klank het 'n medium nodig om voort te plant. Klank word deur 'n vibrasie voortgebring, byvoorbeeld wanneer jy op 'n leë verfblik met 'n voorwerp slaan of binne 'n verfblik praat. Almal van julle was klein gewees en het altyd met 'n verfblik gespeel as daar ene beskikbaar was. So jy weet presies wat se klanke kom uit 'n verfblik uit as jy daarin praat of met daarop slaan met 'n stuk plank of 'n houtlepel of 'n wat jy ook al met die agterkant van 'n skroewedraaier of wat jy ook al in die hande kon kry. Goed, en daar is ook 'n voorstelling van 'n luidspreker op bladsy 127, maak seker jy gaan daardeur. Op bladsy 127 kyk ons ook dan nou na klank spesifiek. Klank ontstaan as gevolg van 'n vibrasie. Klankgolwe is longitudinale golwe, hierdie is baie belangrik. Klank is 'n longitudinale golf, hulle vang julle altyd uit met daai ene. Met die voortplanting van klank word klankgolwe saamgepers en uitgerek. 'n Samepersing staan bekend as 'n verdigting en 'n uittrekking as 'n verdunning. Hierdie is ook baie belangrik, so leer daai punt, maak seker jy ken dit. Die aantal vibrasies per sekonde staan ook bekend as die frekwensie van die golf. Dit is ook 'n baie belangrike punt. Goed, spoed van klank op bladsy 129. Nou soos ons al reeds gesê het, klankgolwe is longitudinale golwe en klankgolwe het 'n medium nodig om in te beweeg. Dis baie belangrike punt daai. En die spoed van 'n golf hang af van twee faktore, die elastisiteit van die medium en die digtheid van die medium. So ons gaan nou 'n bietjie meer in detail kyk daarna. Maar maak seker dat as hulle vir jou in die eksamen vra, van waarvan hang die spoed van 'n golf af, dan is dit hierdie twee punte, die elastisiteit en die digtheid van die medium. Goed, so waarna verwys ons praat van elastisiteit? Goed, so elastisiteit verwys na hoe styf 'n medium is. Goed, so waarna verwys styfheid nou eintlik? Nou, styfheid verwys eintlik na hoe slap is hy? Goed, met ander woorde, moeilik, hoe maklik is dit om hom te buig? Hoe kan ek sê, kan hy buig of nie, is dit moeilik buigbaar, is dit makliker buigbaar, ensovoorts. Kom ons sit hier so buigbaarheid. Goed, so hoe moeiliker buigbaar hierdie voorwerp is, hoe stywer is hy. Met ander woorde, hoe minder buigbare voorwerp is, hoe makliker beweeg die deeltjies in die medium en hoe vinnig keer die deeltjies terug na hulle oorspronklike posisie nadat hulle verplaas is. Nou, hoe groter die elastisiteit, met ander woorde, hoe groter die elastisiteit beteken minder buigbaar, hoe vinniger is die spoed van klank in daardie medium. Klank beweeg vinniger deur staal as deur rubber. Hoekom is dit? Want staal is minder buigbaar en rubber is meer buigbaar. Rubber is eintlik baie slap. Dit is 'n slap materiaal. Goed, klank beweeg vinniger aan vaste stowwe as in vloeistowwe. Digtheid. Die spoed van klank is vinniger in 'n medium waarvan die digtheid minder is. Klank beweeg vinniger in warm lug wat 'n lae digtheid het as in koue lug wat 'n hoë digtheid het. Dieselfde geld vir warm en koue water. Warm water het 'n laer digtheid en koue water het 'n hoër digtheid.
Met 'n toename in hitte of 'n toename in temperatuur beskik die deeltjies in die klankgolf oor meer kinetiese energie. Nou waarna verwys kinetiese energie? Nou kinetiese energie verwys na beweging en beweging is snelheid. OK, en snelheid is v. Goed, so ons kan aanneem dat die snelheid van die deeltjies vinniger toeneem. So hulle beweeg teen 'n hoë snelheid en kan dus vinniger vorentoe en agtertoe beweeg om verdunnings en verdigtings te vorm. Goed, weerkaatsing is die volgende onderwerp wat baie belangrik is. Nou weerkaatsing is 'n ander woord vir refleksie. Refleksie en weerkaatsing is dieselfde. Nou refleksie ken jy. As jy in die spieël kyk, dan kyk jy vir dan sien jy jou beeld in die spieël. So dis 'n weerkaatsing van jouself. So dit is dieselfde met klankgolwe. Definisie vir weerkaatsing. Weerkaatsing van 'n klank is as die klankgolf van 'n plat oppervlakte af terugbons. Hierdie is baie belangrik vir die eksamen. So maak seker dat jy hierdie definisie baie goed ken. Klank word geabsorbeer deur voorwerpe wat rondom jou staan en klank word terugweerkaats deur mure in 'n leefvertrek. So julle almal het nou al die ondervinding gehad van om 'n vertrek leeg te sien en om hom te praat, en dan het jy die ondervinding dat dit klink asof daar echo in die vertrek is, die klank weer word terug na jou toe weerkaats, in vergelyking met wanneer jy 'n vertrek vol meubels het. Dan gebeur dit nie. Met ander woorde, die meubels absorbeer dan daai klankenergie. En jy het nie dieselfde effek van as jy in 'n leeg vertrek staan en praat nie. Goed, so daai definisie by weerkaatsing is baie belangrik, en onthou in die eksamen kan hulle praat van refleksie in plaas van weerkaatsing. Nou onthou net dat die twee dan nou dieselfde beteken. Goed, definisie van 'n echo. 'n Echo is die weerkaatsing van 'n klankgolf. Ons het nou net na dit verwys in die vorige ene. Wanneer klank vanaf 'n oppervlakte weerkaats word, word die gereflekteerde klanke as 'n aparte klank gehoor. En wanneer 'n klank vanaf die voorwerp weerkaats word, is die weerkaatste klank sagter om 'n rede van die klank se energie deur die voorwerp geabsorbeer word. Goed, en hierdie echo se definisie is ook baie belangrik. Jy gaan hom weer kry in elke toets nou tot aan die einde van die jaar toe. Reg, en dit is min of meer in 'n neete op wat 'n echo is. Goed, so nou kyk ons na oefening 10 op bladsy 131 tot 133. Baie maklike sommetjies. Gaan oefen hulle oor en oor. Hulle vra maar presies dieselfde elke keer. Ons gaan deur 'n paar eksamenvragies werk en dan sal jy sien is eintlik baie maklik. So maak seker jy ken hierdie uit jou kop uit. Nou ons kyk na die eerste vraagie daar. Hooplik het jy nou eers hierdie oefening probeer voordat jy dit saam met my merk. 'n Klankgolf met 'n frekwensie van 550 Hz beweeg deur 'n staalstaaf wat 20 meter lank is. Die spoed van klank in staal is 6000 meter per sekonde. Nommer 1, bereken hoe lank dit die golf sal neem om deur die staal te beweeg. So hulle wil weet tyd, delta T. Nou hier is 2 driehoeke wat jy moet ken. Dit is baie maklik as jy jou driehoeke ken en dit elke keer net neerskryf. Dan is die sommetjies eintlik baie maklik. En eintlik hierdie word veel gegee op die eksamenblad, maar van die inligtingsblad af trek jy net jou 2 driehoeke. Hier is my datablok. Hulle gee vir my die frekwensie is 550 Hz. My afstand, die lengte van die staalstaaf is 20 meter. Dis die afstand wat die klankgolf aflê, en dan die spoed van klank in yster of in staal wat hulle gepraat het. Hulle praat van 'n staalstaaf is 6000 meter per sekonde. Goed, so as hulle praat van delta T, dan kyk ek nou, het ek nou my afstand en ek het my snelheid en ek wil delta T uitwerk. Hierso het ek my lengte, dit is eintlik die lengte van die staaf, dis my distance, D, onthou D is distance, is afstand. Dis die lengte van die staaf waardeur die golf gaan. So delta T is gelyk aan my afstand of my lengte van my staaf gedeel deur my snelheid.
Goed, baie maklik, wat is my afstand? Is 20. My snelheid is 6000. As jy die twee deur mekaar deel, dan kry jy 'n antwoord van 0,003 sekondes. Onthou jou eenheid daar. Goed, waarvoor kry jy punte? Goed, soos ek gesê het, is maklike punte in die eksamen. Jy kry 'n punt vir jou formule, kry 'n punt vir invervanging, jy kry 'n punt vir jou antwoord. Daai eenheid is baie belangrik. As jy nie jou eenheid noem nie, dan verloor jy 'n punt. Dan kry jy net 2 uit 3. Ons kyk na die volgende vraagie, 1.2. Bepaal die periode van die golf. Goed, so ons het in die vorige hoofstuk het ons geleer wat is 'n periode. Periode is hoe lank dit neem om een volledige golf te voltooi. Goed, en ek het ook 'n formule om my periode uit te werk. My periode is T is gelyk aan 1 op die frekwensie. Goed, so ek het 1 gedeel deur 550 en onthou periode is altyd in sekondes. En dit is gelyk aan 0,0018 sekondes. Volgende vraagie 1.3, bepaal die golflengte van die golf. Goed, so hulle wil weet wat is in daai tekenkie, onthou jy nou weet dis lambda. So hulle wil weet wat is die golflengte van die golf. So my golflengte is gelyk aan my snelheid gedeel deur my frekwensie. Goed, so my snelheid is gelyk aan 6000 gedeel deur my frekwensie is 550. 6000 gedeel deur 550 is gelyk aan 10,9 meter. Goed, baie maklik. Weereens, jy sal 3 punte kry vir hierdie vraagie, 3 punte kry vir daai vraagie. Formule, vervang, antwoord. En onthou jou eenhede is baie belangrik. Altyd baie belangrik. Goed, ons kyk na die volgende vraag. 2.1. 'n stemvark maak 4096 vibrasies in 8 sekondes. Bereken die frekwensie van die vibrasie. Reg, so wat is frekwensie? Frekwensie is hoeveel golwe of hoeveel vibrasies per sekonde. So hierso het ek 4096 vibrasies in 8 sekondes. Goed, nou, soos ek gesê het, vibrasie is per sekonde. So per 1 sekonde. Goed, so wat moet ek met 8 deel hierso om 1 te kry? Ek moet hom deel met 8. So wat ek hierdie kant doen, doen ek daai kant. Nie plus nie, moet deel wees. Daai kant moet ek ook nou deel met 8. So gedeel deur 8 daar. Nou 4096 gedeel deur 8 gee vir jou 512 vibrasies. So 512 vibrasies 1 sekonde, dus het ek 'n frekwensie van 512 Hz. 2.2. Bereken die periode van die vibrasie. Nou, periode is 1 op die frekwensie. So 1 op 512, baie maklik. En dit gee vir jou 0,0019 sekondes. Goed, jy kan sien dat hierdie sommetjies baie kort is, baie maklike punte. Goed, 2.3. Bereken die golflengte van die klank wat voortgebring word. Die spoed van klank is lig en lig is 340 meter per sekonde. Goed, so as jy gaan kyk nou na jou driehoek, dan is my golflengte gelyk aan my snelheid
gedeel deur my frekwensie. Ek het albei. Ek het 340 en ek deel dit deur 512 en dit gee vir my 340 gedeel deur 512. 340 gedeel deur 512, dit gee vir my 0,66 meter. Goed, die volgende ene 2.4. 2.4, vra hulle vir jou. Die spoed van klank van water is 1500 meter per sekonde. Bereken die golflengte van dieselfde klank in water. Goed, so dieselfde klank, met ander woorde, hy is 512 hertz, hy het dieselfde frekwensie as hulle praat van dieselfde klank, en die spoed van klank in water is 1500 meter per sekonde, net hier so sit in water. Goed, en jy sal ook sien dan in lig, is die spoed van lig, spoed van klank in lig, 340 meter per sekonde. En dit bring ons terug na, klank het 'n medium nodig om in te beweeg. En klank beweeg baie vinniger in water as in lig. En daar kan jy sien, in water beweeg klank 1500 meter per sekonde in vergelyking met lig, waar hy maar net 340 meter per sekonde beweeg. Goed, baie interessant. Reg, so volgens my toowerdriehoek, my golflengte of my lambda is gelyk aan my snelheid gedeel deur my frekwensie. 1500 spoed van klank in water gedeel deur my frekwensie is dieselfde klank, is 512. So 1500 gedeel deur 512 is 2,93 meter. Kan ook sien hierdie is 'n langer golflengte in vergelyking met die vorige een wat ons gehad het wat maar 0,66 was. Goed, volgende een. 2.6 vra hulle vir jou, wat is die elastisiteit van 'n medium? Goed, so dit is min of meer die definisie waarna ons gekyk het. Die elastisiteit van 'n medium word beskryf in terme van hoe styf 'n voorwerp is. Met ander woorde, hoe hoër die elastisiteit is, hoe vinniger beweeg die deeltjies terug na hul oorspronklike posisies, nadat die klankgolf daardeur beweeg het. So, leer my net daai stukkie teorie met die definisie. Goed, dan behoort jy reg te wees daar. 2.7 sal klank vinniger in koue of in warm water beweeg. Klank sal vinniger in koue water beweeg. Klank het 'n medium nodig om in te beweeg, en hoe digter die medium, hoe vinniger sal die klankgolf daar beweeg. Onthou, koue water is meer dig as warm water. Okay, en dan die omgekeerd is ook korrek. Warm water is minder dig as koue water. Reg, nommer 3. Nommer 3 vra hulle vir jou, verduidelik waarom 'n echo sagter is as die oorspronklike klank. Vir die voorwerp of rotse of muur waarmee die klank in kontak kom, absorbeer van die klankgolf se energie voordat die klankgolf terugweerkaats word na sy sender of na die oorsprong toe. Hierdie is 'n baie belangrike vraag, so ek wil jy moet om baie noukeurig leer, maak seker jy ken hierdie. Want so 'n vraag kan jy tussen 2 en 3 punte in die sak bring, so maak seker dat jy daai nommer 3 baie goed ken. Goed, dan vra hulle nommer 4. 'n seun is 'n sekere afstand van 'n groot kraans af. As hy skree, hoor hy die echo 3 sekondes later. Die spoed van klank in lig is 340 meter per sekonde. Bereken hoe ver die seun van die kraans af is.
Goed, en so sommetjie is dit baie wys om vir jouself net so 'n eenvoudige sketsie te teken en op die skets in te vul. Want sodra jy nou begin 'n prentjie teken en die vraag vir jouself ontleed, dan val alles in plek. Kom ons kyk net gou weer na die vraag. Hulle sê 'n seun is 'n sekere afstand van 'n groot kraans af. As hy skree, hoor hy die ego 3 sekondes later. Met ander woorde, as hy klank produseer, gaan hierdie klank na hierdie kraans toe en hy kom terug. Goed, met ander woorde, hoe lank vat dit die klank om vanaf hierdie seun na die kraans toe te beweeg? Helfte van die tyd. Want kom ons sê T1 is gelyk aan 1,5 sekondes en dan nou terug, kom ons sê van daar, kom ons krap daai pyltjie dood en dan van daar af om weer terug te kom is nog 1,5 sekondes. Goed, so met ander woorde, die ego wat hy hoor is gelyk aan 3 sekondes. Vandat hy die klank produseer het, 1,5 sekondes totdat hy die kraans tref en dan van die kraans af weer 1,5 sekondes terug na die seun toe. Goed, die spoed van klank in lig, so V spoed van klank in lig is gelyk aan 340 meter per sekonde. Nou hierdie konsep hierso is baie belangrik dat jy dit verstaan. Goed, en jy sal nou verstaan hoekom. Bereken hoe ver die seun van die kraans af is. So jy moet gaan bepaal wat is sy afstand van die kraans, D. Dit is wat hulle wil hê jy moet bereken. Goed, so in terme van my towerdriehoek, D is gelyk aan my afstand maal met my tyd. My snelheid maal met my tyd. Die spoed van klank en lig is 340. Nou my vraag is, watse waarde gebruik ek? Hulle wil weet hoe ver is hierdie seun van die kraans af. Hulle wil weet wat is die afstand daar. So dit beteken jy moet net 1 tyd gebruik daar, net 1,5 sekondes. Jy kan nie 3 gebruik nie, want klank beweeg van die seun af soontoe en hy kom terug in 3 sekondes. So dit vat die klank 1,5 sekondes om van die seun af na die kraans te beweeg. En dit is die afstand wat hy van die kraans af is. So dit is hoekom ek gebruik 1,5. Goed, so watter waarde vervang ek hier? So ek gebruik, hoe ver is hy van die kraans af? Ek gebruik die 1,5. En 1,5, 340 maal met 1,5 gee vir my 510 meter. Wat hierdie seun van die kraans af is. Goed, en as hulle ook 'n ander vraag wat hulle vir jou kan vra is, wat is die totale afstand wat hierdie klankgolf aflê? Met ander woorde, van daar tot daar is dit 510 meter en dan kom hy terug. So my totale afstand is dan 510 maal met 2 gee vir my 1020 meter. Goed. En dan as hulle vir jou vra is, hoe ver of wat is die afstand wat die klankgolf trek, dan kan jy ook sê 340 en dan vervang jy net 3 daarin en dit gaan ook vir jou gee 1020 meter. Goed, ek wil nie teruggaan na 2.5 wat ek nou geskiep het, soos die Engelsman nou sal sê. By 2.5 het gesê, maak 'n algemene afleiding omtrent die golflengte van die klank as die medium verander. Gee rede vir jou afleiding. Nou onthou nou, ons het dieselfde klank gehad en daai klank was by 'n frekwensie van 512 Hz. Hy was dieselfde frekwensie gewees vir albei hierdie van waar hulle hom deur lug gestuur het en deur water. Goed, so die snelheid van klank in lug is 340 meter per sekonde en daar het ons 'n berekening gedoen. Ons het gesien die golflengte is 0,66 meter. Toe vat ons daai selfde klank met dieselfde frekwensie en ons stuur hom deur water. En toe sien ons dat
waar water, die spoed van klank in water is 1500 meter per sekonde, het hy nou 'n golflengte gehad van 2,93 meter. So die golflengte van daai selfe klank in water is 2,93 meter in vergelyking met die klank, dieselfde klankgolf deur lug wat 0,66 meter is. Goed, so met ander woorde, water is meer dig as lug. Met ander woorde, hoe digter die medium, hoe langer die golflengte. En hoe minder dig die medium, hoe korter die golflengte. Goed, so dit bring ons dan nou aan die einde van hierdie oefening. Voel vry om vir my boodskap te stuur op die WhatsApp groep as jy nie heeltemal verstaan nie of as daar iets onduidelik is, en dan sal ek jou antwoord of jou verder verduidelik. Die volgende video waarna ons gaan kyk is toonhoogte, en dit wat daarmee gepaard gaan, en dan is ons ook amper klaar met hierdie hoofstuk van klankgolwe. Sien jou in die volgende video.